is nou vol draadwerk. Daar is hy. Ek gooi hom soos Patricia Lewis hier achter my. Daar is hy. Welkom by die erediens en ons is in ons eerste advent sondag in vir 2021. Ek kan het waarschijnlijk nie eens glo nie. En dat ons op hierdie dag alweer begin dink aan dit wat die Here Jesus kom doen het in die wereld. En dat soos julle ook nou maar weer die laaste tyd is ek maar weer terug by ons basiese beginsels van die geloof. En vanmôre is dit nie anders nie. Want vanmôre is daar een ding wat ons net weer vir onsself moet sê oor hoekom die Here Jesus mens geword het. En dit is om ons sondes te kom wegvat. En daarom wil ek vanmôre saam met die Christus kers, kyk het hoe prachtig is die uitstallings en daarbo is daar ook nog een paar kersen, so prachtig aan versier in die gebouw. Maar vanmôre wil ek Zacharia se loflied oor hierdie kynkie aan julle voorlees in Lukas 1. Zacharia skryf so mooi, hy sê, jy kynkie, profeet van die Allerhoogste sal jy genoem word. Want jy sal voor die Here uitgaan om sy pad gereed te maak. En hy praat nou hier van Johannes, nee. En dan sê hy van Johannes, jy gaan die pad gereed maak om die kennis van verlossing aan allemaal te kom deel. Verlossing deur vergifnis van hulle sondes, danksy die genadige ontferming van God. Soos die môre son sal hy opgaan en uit die hoogte op ons afstraal, om lig te bring aan die wat in duisternis en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappe te rig op die pad van vrede. Dit is wat Zacharia oor sy eie seun, oor die seentjie van Elisabeth hulle geprofeteer het. Zacharia was die belofte gegee dat hy die verlosser van die wêreld sou sien voordat hy sou sterwe. En dan lees ons dat Maria en Josef vir Jesus tempel toe gevat het en Zacharia was daar. En nadat hy die seun gesien het, 'n ruk later is hy oorlede. Nou om vanmôre dit so 'n bietjie in te kleer, gaan ek ook verwys na dit wat die vroeë kerk gedoen het en ek wil hê ons moet dit nou doen. Ek wil hê ons almal moet opstaan. Want dit gaan ook nou iets simboliseer van wat vanmôre gaan gebeur. So staan gou vir my op. OK, almal van ons moet nou na die weste toe draai. Waar is die weste? Ek sukkel, ek dink is daai kant, nee. So almal van julle draai weste toe. Die weste is die simbool van boosheid, waar die son ondergaan en waar die duisternis begin. En as ons vanmôre na die weste toe draai, Johannes, ons wes of suid, ek weet nie waar is wes nie, is dit daar? Is dit wes agter ons? Okay, nou moet julle almal, ek wil vir julle reuk kyk. As ons wes draai, doen ons presies wat die vroeë kerk gedoen het. Die vroeë kerk het in die weste toe gekyk en gesê, ons draai ons rug op die duivel en ons draai ons rug op die bose en ons belei ons sonde. En dan het die gemeente na die ooste toe gedraai. Nou kan julle na die ooste toe draai. En as die gemeente na die ooste toe gedraai het, so, dan het die gemeente geweet, dis waar die son opkom. En dit is die simbool van Christus se opstanding. En dan het die gemeente gesê, ons draai ons na Jesus toe, weg van die bose af, en ons kom vereenselwig ons met sy kruisiging en met sy opstanding. Nou kan jy sy plekke weer neem. Kom ons maak die oor toe, dan bid ons saam. Onse dierbare Here Jesus Christus, vanmôre gaan ons so 'n bietjie 'n kykie in Johannes se lewe kry en ons gaan ook 'n klein kykie in u lewe kry. En ons gaan vanmôre die eerste advent inkleer met Zacharia se woorde dat Johannes gekom het om hierdie pad vir u voor te berei en op hierdie pad 'n baie spesifieke ding gesê het. Bekeer julle en laat julle sondes vergewe word. Dankie Here Jesus vir hierdie ding wat u vir ons gedoen het, wat ons self nie kan doen nie. Ons kan uit ons eie mensheid dit nooit reg kry. En daarom loof en prys ons vanmôre by hierdie eerste advent sondag, as die een wat gekom het en kom wegvat het, wat skeiding gebring het, tussen ons en God. Ontmoet ons dan vanmôre hier, in die naam van Jesus. Amen. Daar is vanmôre vir jou en vir my genade,
barmhartigheid en vrede deur God die Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus, deur die krachtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons gaan lekker opstaan. Jeanette is terug vanaf vakantie af. Sy het al die groot 5 gesien. Sy het nog nie vir my gesien nie, anders het die groot 6 gewees, nie. Jeanette, welkom terug. Ons sien uit om saam met jou te sing. Kom ons staan en loof ons die Here se naam. Lam van God,
Kom aanvaar die mense lot, hy met mense saam getel, ware God Immanuel. Ook die aarde bring om eer, Christus ewig God en Heer. Welkom Oosterlenaar van vrede, weil stemme hy die overlede, oor sterre velde reis. Kerstfeest kom, gee aan God die skenk ons helder somer kerstmis in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke bye in jou ouwe taal? Nachtelijke zwijgen, vertel die overal. Kerstfeest kom, Kerstfeest kom, gee aan God die eer. Skenk ons kan vanmorgen dan ook die Bijbels oopmaak bij die eerste boek van Markus, die Evangelie van Markus. Ons gaan hoofdstuk 1 lees, vers 1 tot 15. Dit zal ook op die bord verskyn, Markus 1 van vers 1 tot vers 15. Die Evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, begin so. In die boek van die profeet Jesaja staan daar geskrywe: Kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak. Iemand roep in die woestyn: Maak die pad vir die Here gereed. Maak die paaie vir hom reguit. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig dat die mense hulle moet bekeer,
zodat God hulle sondes kan vergewe en dat hulle hulle moet laat doop. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het kleren van kameelhare gedra met een leerband om sy jippe en hy het van springkane en veldjinning geleef. Hy het gespreek en gesê, die een wat na my kom is my meerdere, ek is nie eens werd om te buk en sy skoene los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Jesus het in daar diezelfde tijd van Nazareth in Galilea afgekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeur en die gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook een stem uit die hemel, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Net daarna het die gees hom weggevat die woestijn in, waar hy 40 dae lang geblei het, en deur die Satan versoek is. Jesus was daar saam met die wilde diere en die engele het hom versorg. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Ons lees vanmôre so ver saam. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Dankie Here Jesus vir die woord vanmôre, dat ons dit mag oop hê, dat ons daaruit mag lees, en dat ons die woord na ons toe mag bring, en dat het ons harte kan vul. Ook vir die tyd waarin ons nou is, waar ons mag terugdink, aan daar die wonderlike dag, toe u mens geword het. Here, kom berei ons dan vanmôre voor, mag u woord gestand bly, mag dit in ons harte kom anker vind, en mag ons vanmôre net aan u die eer bring, vir alles wat u in ons lewens doen. Kom praat met ons, u kinders, die een na wie toe ons opkyk en vader noem, en Here, kom praat met ons regheid. Ek vra en bid dit in Jesus' naam. Amen. Nou ja, geliefdes, Markus is een baie vinnige, baie kort evangelie. Daar is nou al soveel studies op die boek gedoen, want hulle sê, die boek is soveel in beweging, dat daar nergens een plek is, waar jy net een bykie kan asemhaal, en tot stilstand kan kom nie. Want Markus glo ons en vertrou ons, is dat hy is eerste geskryf, hy is voor die ander evangelies geskryf, en hy bevat nie soos die ander evangelies geslagsregisters en die voorspelling van engele en die gebeure by Bethlehem met die krib en al die goed nie. Markus het ook nie 'n gedig in hom soos wat Johannes mee begin nie. Markus se evangelie wil een ding doen, dit wil so vinnig as moontlik by die punt uitkom waaroor dit gaan. En vir Markus gaan dit oor die evangelie van Jesus Christus, wat verkondig moet word aan die wêreld, sodat almal tot bekering kan kom, gered kan word, en dat hulle in die koninkryk van God ingetrek kan word. En die mooi van hierdie verhaal is, waar begin dit? Ons lees, dit begin in die woestyn. Dit is 'n interessante plek vir die evangelie, om deur te breek. 'N plek waar mens en dier nie kan leef nie. 'N plek waar daar baie tekorte is. 'N plek waar jy amper, as jy nie gehelp word nie, kan doodgaan. Dit laat ons so dink aan die Noord-Kaap in ons land op hierdie stadium, waar daar soveel plekke is wat droog is. Ek hoor, wie het my vanoggend gesê, Oudtshoorn het reën gehad, oom Louis. Dit is fantastiese nuus, dat Oudtshoorn ook nou reën gekry het. Maar ons dink vanmôre aan so 'n plek. 'N onbegaanbare plek. 'N plek waar jy dit allermins sou verwag vir die evangelie om geboorte te kry. Nou is dit nie eintlik vanmôre die mooi daarvan nie. Weet jy, as 'n ou die goeie nuus van Jesus wil gaan soek, dan moet jy dit nie in winkelrakke gaan soek nie. Daar waar die oorvloed rondom jou is. Jy moet dit nie op Black Friday met die specials wat vir jou wink gaan soek nie.
Jy gaan soek dit op die plekke waar dit die minste verwag word. Weet jy dat daar is in elk geval net een Black Friday wat saak maak. En dit is Goeie Vrydag, toe Jesus op die kruis gehang het en gesterf het. Weet julle, ek dink, hierdie geld vir ons eie lewens. As ek die goeie nuus van Jesus in my lewe moet soek, moet ek nie begin by die oorvol en volop tye van my lewe nie. Ek moet nie begin waar het met my goed gaan, en waar ek alles het wat my hart begeer nie. Eindelijk sê Markus, as jy die evangelie wil soek, gaan soek dit wanneer het met jou sleg gaan. Gaan soek dit wanneer een pa in hierdie week wat voorbij is, sy 10 maanden ouwe seentjie moes groet. Gaan soek dit in een land waar mense een van hulle groot sanghelde verloor het. Gaan soek dit in ons eie gemeente waar een baie goeie dokter van ons dorp verlede week oorlede is. Gaan soek dit in die swaar tye. Gaan soek dit wanneer het met jou sleg gaan. Want dan bring die evangelie vir jou en vir my terug by een belangrike punt in ons lewe, dat ek en jy, en ek sê dit vanmorgen met groot bescheidenheid, dat ek en jy eintlik niks is. Weet julle, die gang van die wereldse prediking op hierdie stadium is nie meer hier nie. Die prediking van die wereld wil mense net laat goed voel. Ons moet net vir mense sê, julle is geseend en julle is opgewek en julle kan alles deur God vermag, maar ons vergeet van die nulpunt van geloof. En dit is waarna toe Markus ons wil terugbring, dat die nulpunt van discipelskap begin by een baie, baie kostigbare plek, en dit is wanneer ek en jy besef, ons is niks werd nie. Ek is een sondige mens, en ek het vir God nodig. Dit is wat Kersfees hierdie jaar vir ons moet sê. Liewe vriende, dat nie ek of julle verdien om in die genade van God te wees nie. Dis hoekom het genade genoem word. Dit word onverdiend gegee. En dat ek en julle in hierdie tyd van die jaar weer daarop kan fokus, dat die oorvloed van my geloof nie kom uit alles wat ek het en ontvang het en wat vir my betekenis gee nie. Dit kom uit een baie spesifieke moment, is die dag wat Johannes die Doper die mense opgeroep het om skuld te kom bely van hulle lewens. Om jouself te kom op die tafel plaas en te sê, Here, kom dissekteer my. Kom sny my lewe oop en kom maak reg wat verkeerd is. En so berei Johannes die weg vir Jesus voor. Want mense wat wil hoor wat Jesus vir hulle sê, en mense wat wil sien wat Jesus vir hulle doen, is net mense wat leeg kan wees. Mense wat vol is van hulle self, en mense wat vol is van hulle prestaties, en vol is van hulle dinge, kan nie by God uitkom, en vir hom sê, Here, nou kan u iets vir my doen nie. Dit kan nie gebeur met mense wat op daai plek in hulle lewens is nie. Hoe gaan ek alles kan los, en hoe gaan ek vir Jesus kan volg, as ek nog dink ek is spesiaal? As ek nog dink, ek het hierdie prestaties behaal, of ek het hierdie eretitel behaal, of ek het hierdie aansien voor mense, as ek nog vasthou aan al hierdie goed van my lewe, asof ek dink dat die dinge wat ek het, my maak wat ek is, dan kan ek vir God niks beteken. Dit is soos om by 'n AA ontmoeting op te daag, en te erken, ek is Joe en ek is 'n alkoholis. En as 'n ou nie daai belydenis maak nie, dan kan jy nie die 12 stappe volg nie. Is nie alkoholis nie, ek bely dit net. As jy gaan sê voor hierdie mense, hallo julle, my naam is Joe, ek is nie regtig alkoholis nie, ek het julle eintlik nie nodig nie, ek is maar net hier om 'n paar self-help tips te kry, eintlik drink ek partykeer net 'n bietjie te veel, so ek wil eintlik maar net kom hoor, wat kan ek doen om dit minder te maak, eintlik het ek julle nie nodig nie, ek is reg op myself, dan sê jy eintlik vir daai organisasie, julle kan niks vir my doen nie. En weet julle, dit is hoe baie mense vandag voor die Here lewe. Mense kom na Jesus toe en sê, weet jy Jesus, ek is nou nie regtig 'n Christen nie, en ek weet nie eintlik wat om van met u te maak, of wat van u te glo nie, maar ek wil net vir u sê, ek het u nie regtig nodig nie.
Eindelijk kom ik maar net kerk toe om een paar self-help-tips te kom kry, want partykeer maak ik maar so'n bietjie droog in my lewe en dan wil ik net weer bietjie goed voel oor myself. So, eindelijk het ek u nie nodig nie, ek het nie u kerk nodig nie, ek wil net so'n paar tips kom kry. Weet die gemeente, die Here kan met so iemand niks doen nie. As ons by Jesus kom en sê, Here, ek kom bely vanmôre dat ek 'n sondaar is. Ek kom bely vanmôre dat ek nie sonder U kan leef nie. Dat ek vir U nodig het. Dat ek U kerk nodig het. Dat ek U vergifnis nodig het. Help my asseblief. Want ek is besig om verlore te gaan. Weet die gemeente, ons moet by daai punt elke dag van ons lewens uitkom. En ek dink nie, ons doen dit nie genoeg nie. Want daar is hierdie sienswyse of hierdie denkwyse in die kerk vandag, dat as ek nou een keer my sonde bely het, dan is het mos nou vergewe. Terwyl Johannes die Doper vir hierdie mense gesê het, kom terug, telke male, kom terug. As Jesus in, van die woestyn af terugkom, nadat hy versoek is, dan kom sê hy vir hierdie mense oor en oor en oor, die koninkryk het naby gekom, draai weg, keer terug, maak reg, vergewe, mag God jou sondes vergewe, kom doen sondebelydenis, want daar is vanmôre net een offer, wat ek vir die Here kan gee, wat goed genoeg is, en dit is my skuldbelydenis. Want as ek skuld bely, dan sê ek vir die Here, hier is ek vanmôre, rou voor U, net soos wat ek is. Daar is vanmôre geen maskers op nie, Here. Ek verbeel my nie vanmôre dat ek enigiets is nie. Ek is maar soos daai ou wat in die tempel staan saam met die fariseer wat die tollenaar was en ek slaam my hand op my bors, Here, en ek sê ag, wees my as 'n sondaar net genadig. Om Jesus te volg beteken dat ek absoluut gestroop word van wie ek is. Dan kan het so makkelijk gebeur, vriende, dat die ou partykeer daardeur ook bietjie hoogmoedig raak. En dat jy dalk miskien na ander mense sou kon kyk en vir jouself kon sê, sjoe, gelukkig doen ek nou nie daai sondes wat hulle doen nie. En dit is ook verkeerd. Want wanneer ek my skuldbelydenis na die Here toe bring, sê ek vir die Here, Here, ek het nie my mond uit te spoel oor iemand anders nie. En ons doen dit so graag. Ons is so lief daarvoor om dit te doen. Ons allemaal het iets te sê oor allemaal anders, behalwe oor onsself. Dit is vir my so kostbaar. Die fout lê nooit by my nie. Die fout lê altyd by iemand anders. Terwyl die Here sê, ons allemaal is skuldig, terwyl Paulus dit vir ons so duidelik in Romeine 3 sê, allemaal het gesondig, allemaal is ver van God af. Terwyl 1 Johannes 1 vers 9 sê, as jy beweer jy het nie sonde nie, dan lieg jy, jy bedrieg jouself, jy is 'n leenaar, en 'n leenaar voor God is net so skuldig soos enige iemand anders. Doch, liewe gemeente, hoe sukkel ons daarmee, om ander mense net nie uit te los nie. En ek preek vanmôre maar vir myself, ek moet by die punt kom, waar ek my sondes kan bely, en waar ek erken, waar ek vanmôre voor u kan erken, weet die gemeente, ek is maar net jou, ek is 'n sondaar, ek is maar skuldig aan baie dinge in my lewe, ek sukkel ook met baie goed, ek het ook foute, en ek wil dit nie foute noem nie, want dan maak ons dit sag en klein, ek het sonde, waarvan ek tot bekering moet kom. Selfs Johannes die Doper het eendag bely, ek is nie eers werd om hierdie man wat na my kom sy skoene los te maak nie, ons het dit vanmorgen gelees. Dit beteken nie dat hy nie 'n goeie selfbeeld gehad het nie, dit beteken nie dat hy 'n valse nederigheid gehad het nie, al wat dit beteken het, is dat Johannes geweet het, my wêreldse prestasies, en al my erkennings en toekennings, en alles wat ek in my bank het, en alles wat ek besit in my lewe, maak my nog nie goed genoeg, om eintlik voor hierdie groot God te verskyn. Daar is net een ding wat my goed genoeg maak voor die Here, en dis om voor om neer te val, want dis wat Kersfees doen, dis wat Kersfees aan ons moet doen, dat ek en jy terugkom na die krib toe, waar die wyse manne en die herders voor hierdie kind buig, en vir hom sê, ons het al die kennis in die wêreld om die sterre te lees, en die herders het al die kennis in die wêreld om te weet wanneer die skape wat moet doen, maar as een ding wat hulle nie weet nie, hulle kan nie iets van hulle self red nie.
En al lees ek vanmorgen gemeente, en as ek nou die taal moet gebruik, al ken ek die Bybel hoe goed, en al weet ek precies wat om op wat se situasie te sê, dit maak my nog nie goed genoeg om voor die Here te wees nie. Net een ding maak my goed genoeg, en dit is wat hierdie jaarse Kersfees my ook leer, is dat ek voor die God van die heelal klein mag wees, en my sondes mag bely. Maar weet julle, dan kom Markus' verhaal, en dan word het levendig vir my, want hier is iets wat gebeur in hierdie gedeelte, wat so kostbaar is. Hierdie groot almagtige God, wat mens word, kom stap een dag in die woestijn in, na die Jordaanrivier toe, en hy word gedoop. Hoekom sou Jesus homself gedoop het? Wat het gemaakt, dat hierdie groot God, ook maar gekom het, en soos mense, wat tot bekering moes kom en gedoop word, hoekom doop Jesus homself? Wel, dis 'n baie goeie rede, hy kom identificeer met jou en met my. Hy kom identificeer met ons as mense, en hy kom sê dat hy ten volle God is, maar hy is ook volle mens, maar in sy mensvorm moet hy ook voor God klein wees. En as Jesus dit doen, is my so mooi, dan skeer die hemele oop, en dan sê God vir die mense en allemaal wat het kan hoor, hierdie is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Hierdie gewone mens, hierdie man wat 'n skrynwerker in Nazareth is, hierdie man wat deur die profete se beloftes gebore is, omdat hy vandag ook deur die doop gegaan het, is hy my geliefde seun, ek verheug my oor hom. En weet die gemeente, dit sê die Here vir elke een van ons. Elke een van ons wat eendag ook gedoop is, wat ook deur hierdie bak gegaan het, kom sê die Here vir jou en vir my, jy en jy is my geliefde kind. Ek verheug my oor jou. En dis die belofte wat die Here vir ons kom los, en dis waarin ons diepste identiteit lê. As ons ooit wonder wie ons is, dan wil die Bybel vir jou en vir my sê, keer altyd terug na hierdie punt toe. Jy is God se geliefde kind. En hy verheug hom oor jou. En ja, dan bring die Gees ons telkens maar weer terug na die stem van God toe. En dan kom sê die Heilige Gees, daar is twee stemme in 'n ou se lewe wat met ons praat. Die een is die stem van die wêreld, en die ander een is die stem van God. En na wat sê een luister ek? Want weet julle, as ek na elke advertensie in die laaste 38 jaar van my lewe kyk, probeer die wêreld se stem vir my sê, jy is of nie goed genoeg nie, of jy doen nie goed genoeg nie, of jy het nie goed genoeg nie. Want elke advertensie wil vir jou en vir my sê, of elke ding in die wêreld wat na ons toe kom, wil vir jou en vir my sê, jy is nie mooi genoeg nie, jy is nie goed genoeg nie, jy is nie slim genoeg nie, jy doen nie genoeg nie, en as jy net hierdie goeders het, as jy net daai goeders kan kry, as jy net nog 'n prestasie kan behaal, as jy net nog 'n graad kan doen, as jy net nog iets kan doen, as jy net nog 'n kind kan hê, as jy wat ook al kan doen, dan het jy waarde, en dan is jy goed genoeg. Terwyl my identiteit nie in die wêreld lê nie. Terwyl Johannes die Doper en Jesus Christus vir hierdie mense so mooi probeer sê het, daar's net een identiteit, en dit is wie God van jou sê, jy is. En wie se stem wil jy dan glo? Ja, maar ek wil daarom nog daai kar ook ry, en ek wil daarom nog in daai buurt bly, en ek wil daarom ook nog dit behaal. Dan sê Jesus vir die ryk man in Matteus 18, luister, daar is net een ding wat jy moet doen, gaan verkoop wat jy het, want dit maak jou arm. Gaan sit alles neer wat jy besit, wat van jou maak wie jy is. En word ryk in God. Word ryk in sy heerlikheid. Word skatryk in sy genade. En word oorlopend toe vol ryk in sy vergifnis. Want dit is dan wie jy is. En dit is hoekom die vroeë kerk, wanneer hulle 'n babietjie gedoop het, het die vroeë kerk dan altyd opgestaan, en dan het hulle hulle self na die weste toe gedraai, en dan het hulle na die weste gekyk, want dit was die simbool van die bose. Dan het hulle vir die weste gesê, ons draai ons rug vandag op alles wat sleg is, ons draai ons rug op die Satan, ons draai ons rug op die bose, en ons verwerp
dit wat die wereld vir ons sê, en ons belei ons sondes. En dan het die gemeente na die ooste toe gedraai, en dan het die gemeente gesê, dit is die simbool van Christusse opstanding, ons draai onsself vandag na hom toe, want is hy wat ons identiteit vorm. Het is my so mooi toe ons dit vanoggend kon doen. Wat ek vanmorgen net weer probeer wys het, waar lê ons identiteit? Dis om jou rug op die wereld te keer, want dis wat Jesus gesê het in hierdie gedeelte. Die koninkryk van God het nabij gekom, bekeer julle en laat julle sondes vergewe word. Want dit is waar my identiteit gevorm is. Weet julle, as Jesus uit die woestijn uitkom, dit is nog my so mooi, die evangelie begin in die woestijn. En as Jesus gedoop is, dan stuur God om terug woestijn toe, om gestroop te word, om leeggemaak te word, sodat hy net gevul kan word met God self. En as Jesus terugkom uit die woestijn uit die swaar tye van elkeen van ons se lewe uit, liewe gemeente, ons allemaal beleef swaar tye, maar is juist in die swaar tye, wat ons in baie goeie geselskap is, want ons is in geselskap met Jesus, dat ek en jy vanmorgen saam met hom, uit die swaar tye kan kom, en oorwinning kan roep, oor die doodsheid van hierdie wereld. Dit is wat Kersfees hierdie jaar doen. Dit is wat ek en jy ook herinner aan word, wanneer die liggies brand, en die kersen aangesteek word, en wanneer die son skyn, dat God gekom het, en die duisternis kom wegvat het. Dat ek en jy, as ons sondes belei, as ons skulderkenning doen, dan kom vat die Here die las van ons al weg, en hy kom sit het weer terug op die kruis, en hy bring vir ons lig en lewe. Hoeveel keer moet een mens tot bekering kom? Baie sal reken net een keer. Die lewe van een gedoopte, die lewe van een Christen, is een dag van bekering elke dag. Elke dag van my lewe, kom lê ek die wereld neer, en kom tel ek die oorwinning van Christus op. Dit gebeur nie net een keer in my lewe nie. As het net een keer in my lewe gebeur, dan kan ek eintlik maar reken wat Paulus sê, nou maak ons maar die genade goedkoop, want het ons nou gebeur, nou kan ek lewe soos wat ek wil. Maar as iemand dit ernstig opneem, dan sê ek vir myself, elke dag kom val ek voor hierdie God neer, en ek kom sê, Here, ek gee myself weer aan u, en ek wil vandag beter wees as gister. Elke dag is 'n dag van bekering. Natuurlik, die een groot tyd wanneer dit gebeur in my lewe is, wanneer Jesus die eerste keer in my lewe inkom. Maar van daar af leef ek 'n lewe van bekering, en 'n lewe van heiligmaking. En dan draai ons na Godse koninkryk, Godse nuwe wêreld. Die wêreld wat naby gekom het. Henry Nouwen het eendag so mooi gesê, die grootste vyand van die mens is nie sy roem, sy status, sy mag of sy eer nie. Die grootste vyand van die mens is wanneer hy homself verwerp. Mag die Here vir jou en vir my vanmôre kom sê wie ons is. Ons identiteit wie ek omvind in hom, want dis hoekom hy mens geword het, sodat ek en jy vir altyd en finaal skoon gewas kan wees van dit wat 'n kloof gebring het tussen my en my Here. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Ja, dierbare Here Jesus, baie dankie Here, dat ek vanmorgen net weer myself mag bring. Telkens oor en oor. Ja Here, dat het vir baie sou voel, maar nou vorder ek mors nie, want dis elke dag maar net weer van voor begin, maar Here, ek weet het is nie so nie. Want wanneer u my kom skoon was, skeer die hemele bo my kop oop en u kom sê vir my, jy is my geliefde kind en ek het vir jou baie lief. So Here, kom help ons om daarin ons identiteit te vind. Kom help ons om daarin te glo wat U vir ons sê.
dat U groot en almachtig is, en dat ons eindelijk maar klein en nietig is, maar Heere, U ontferm U oor ons, en U kom gooi U arms om ons. Daarom kom sê ek vanmorgen dankie vir Kersfees. Dankie vir hierdie tyd van die jaar wat ons daaraan mag terugdink met soveel heimwee, die dag wat U vir my kom sê het, jy is goed genoeg. Heere, kom help ons elke dag om dan na ons verlosser Jesus te kyk en hom te volg en in sy spore te loop. Ek vra en bid het in Jesus' naam. Amen. Breek myself so warm, my brille wasem op. Gemeente, daar is 'n paar afkondigings wat ons maar net vir julle wil uitlig. Julle kry daarom die afkondigings op julle fone, maar net so paar goed om net weer te sê, ons dink nou aan Tannie Hester de Bruin met oom Piet se afsterwe, en ons dink aan Loemerie en Johan, al die kinders en die kleinkinders, daar is nou soveel van hulle wat van Oosie af moes kom, maar op die laaste nipperkie is die grense nou gesluit, en nou kan die ander kinders ook nie hulle pa kom groet nie. So ons dink ook aan hulle, want morgenoggend 10 uur is die troostdiens hier by ons. Dan verjaarsdag, Tannie Sophie word woensdag 81 jaar oud. Ons wil as gemeente vir haar net baie, baie geluk ook met haar verjaarsdag sê. Dan terloops, oom Louis was toe nou nooit in vir sy operasie nie, hy gaan nou eers in januari. So oom Louis, ons sê vir oom sterkte en ons dink aan oom vir die voorbereiding vir hierdie pad hoor. Dan het weer herinnering na die dankfeest insameling, daar is nog 'n klomp gesinne wat nog nie inbetaal het nie, julle kan dit nog doen tot einde januari, ons doen maar net 'n beroep daarop julle, die van julle wat dit graag ook vrywilliglik wil doen. Dan wil ons vra of daar iemand is wat vir ons kan begin help met die koskaartjie project. Justin, hulle gaan bietjie weg, hulle gaan Howick toe, Alta, hulle trek Howick toe, en daarom gaan hierdie bediening van die koskaartjies nou so bietjie oop. So enige iemand in die gemeente wat met hierdie koskaartjies vir ons wil kom help, daar is vir jou een geleentheid om jou gaping te kom vul. So kom sê asseblief vir Leon, vir my of vir Madeleine, julle kan die kantoor skakel, as jylle graag sou wil help met hierdie koskoupons wat ons uitgee. Dan net ons ooskas wat daarvoor, die boks vir daarvoor in die voorportaal staan, tydens hierdie hele maand van November en December, vra ons vir nie bederfbare koekies, lekkernye, dinge, en ons wil het graag met kers, met die oog op kerstyd, wil ons het graag bykie gaan uitdeel aan CTK, aan Sonskyn Dienscentrum, en ook aan Bergpracht. Vriende, dan is daar nou een paar goeikies wat ons net wil vra, die projektorspan gaan allemaal met vakantie. En ek moet nou kerstyd en nieuwe jaar preek, en daar is niemand wat op die bord vir ons kan werk nie. Kassie, jylle is nog tot kersfeest hier, nee, dan is jylle ook weg. Is jylle tot nou nog hier, oké, okay, ek sien jy kyk na jou horlosie, hierna is jy weg. So ons wil regtig vra enig iemand in die gemeente wat in kerstyd, nieuwe jaar tyd, wat hier is, wat net daar boven ons kan gaan help. Dis al wat jy doen is die drukke knoppie, laat die musiekse woorde net aangaan. So dit is so makkelijk en eenvoudig soos dit. Dan weet ek, ek is daar uitgesorteer. Ek hoef nie nog daar oor ook te waar nie Nico is hier so. So as enige een van u belangstel om vir ons in die tyd van die jaar te kom help, sal dit vir ons baie gaaf wees. Ek dink dis al die afkondigings. Dankie Jeanette vanmorgen vir jou wonderlijke spel, en ek sommer net weer vir jou sê, dankie vir die kersangdienst nou die aand, dit was vir ons baie besonders en kostbaar. Die kersangdienst was so mooi, ons maak nou sommer die kerkterrein toe, want die mense wil nou net inkom. Ja vriende, kom ons maak dan, kom ons sluit dan vanmorgen hierdie ochendienst af met ons slotsang, en dan mag die Heere vir julle huis toe stuur, met hierdie wete, dat ek en jy nieuwe mense voor hom is. Kom ons sluit af. Welkom oostelijke nacht van vrede onder die Suiderkruis. Veilste mij.
jou verlede, oor sterre velde reis. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons de helder somer Kersfees in hier die land toeheer. Hoor jy hoe sag die klokke bij je een nieuwe oude taal. Kijk zelfs die nachtelijke zwaaien, vertel die overal. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder somer Kersfees in hier die land toe heer. Voel jy ook nou sy ware liefde as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste Kersgeskenk. Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder somer Kersfees in hier die land Mag die genade van God en die liefde van Jesus elke dag in julle wees deur die werking van sy gees wat vir ons nuut maak en 'n nuwe identiteit gee. Amen. Laat dit so wees, Here. Laat dit so wees, Heere, amen. Heer, laat ons leef soos U leer, Heere, amen. Laat dit so wees,